Halleluja. Ja, prys die Here. Ek is opgewonde oor ons al 192ste program waar ons gaan praat oor betree die koninkryk met geweld. En ja, dit gaan 'n baie interessante openbaring hierdie wees. Dis ons 6de teken en met hierdie 6de teken wil ons werklik vir jou openbaring gee wat ek dink jou regtig gaan vrymaak. Ek dink hierdie openbaring gaan jou lewe verander. Jy gaan regtig miskien ook baie sterk uitgedaag word wanneer ons kyk na die interpretasie van 'n sekere skrif wat ons al die jare gelees het, veral as Pinksters, wat ek al die jare hierdie vers gelees het en die Here vir my openbaring gee om my te wys, maar ons het nooit hierdie openbaring of hierdie skrif regtig reg verstaan nie. So ons gaan kyk vandag na betree die koninkryk met geweld. Kom ons bid saam. Halleluja. Vader, dankie Here. Dankie Jesus dat U ons so lief het, Here. Ja, dankie Here. Dankie dat U vir ons 'n weg gemaak het en dat U dit eintlik U ons so kom help, Here. U het dit vir ons vergemaklik. Here, dit was nie vir U maklik geweest nie en U het oorkom. U het deurstaan sodat ons wat eintlik glad nie meer kon gered word, ons wat eintlik verlore was in ons sonde, waar daar geen meer weg was nie. Here, het U 'n weg gemaak sodat ons in U rus kan instap, Here. Sodat ons werklik U koninkryk kan binnetree en al die beloninge, alles wat U vir ons nog altyd gehad het, kan kry, omdat U vir ons daai weg oopgemaak het, Here. Ek bid seën vandag hierdie gesprek, Here, en ek bid dat die salwing die waarheid sal bevestig, en dat mense werklik 'n openbaring sal kry, wat hulle ook sal vrymaak, in Jesus se naam. Amen. Ja, halleluja. Soos ek gesê het, hierdie openbaring was vir my werklik 'n groot openbaring gewees. En dit het my lewe radikaal verander toe ek begin besef het dat ek 'n sekere vers nooit verstaan het nie. Nou net om so vinnig op te som, gaan nie weer alles doen wat ek die laaste paar weke gedoen het nie. Ons het nou al reeds ons 4de teken gedoen en nou gaan ons kyk na ons die 4de, ons het die 5de teken reeds gedoen, dis reg. En dit gaan die 5de teken in laat kom daar. Ons het reeds die 5de teken gedoen laas week. En so hierdie week doen ons die 6de teken. Nou daar onder die engel wat die trompet blaas, sal jy sien, daar verskyn die 6de teken. En die 6de teken is 'n verskriklike interessante teken. En dis kom ek 2 programme gaan vat om dit vir jou te verduidelik. En daai 6de teken is die teken van 'n bull terrier met 'n 7 op sy rug. 'n bull terrier met 'n 7 op sy rug. En ek net gou vir julle dit wys hoe hy gelyk het, en dan gaan ek vir julle die snaakste openbaring wat die Here aan my gegee het, gaan ek vir julle openbaar, wat werklik ek glo julle lewens gaan verander. So in die 6de teken betree die koninkryk met geweld, is dit 'n bull terrier met 'n 7 op sy rug. Nou, hoekom sal die Here 'n bull terrier met 'n 7 op sy rug teken met die wolke? En jy sal ook lag en sê, maar Hendrik, hoe het jy dit geweet? Hoe het jy geweet, dis 'n bull terrier? Wat interessant was, omtrent 'n week of 2 voor hierdie ervaring, ek kan nie onthou presies wanneer dit was nie, maar het ek 'n droom gehad. So ek het 'n vorige droom gehad oor 'n bull terrier. En in hierdie droom is ek basies by my ouers se huis en ek word gejaag deur 'n bull terrier met ontsettende skerp tande. En ek weet nie vir julle nie, maar jy weet, ek hou baie van honde, ek's lief vir diere, maar 'n bull terrier is regtig 'n
'n ontsettende sterk hond. En vir die wat weet, as 'n Bull Terrier sy tande sluit, as hy sy kake sluit, dan byt hy vas. En hy sal nie laat gaan nie. En in my verstand, en my idee wat ek het van 'n Bull Terrier, behalwe dat hy vreesaanjaend is en dat hy die sterk, soliede dier is, wat amazing dier is dit ook, hy is bekend vir sy feit dat as hy vasgebyt het, dan laat hy nie gaan nie. En soos die Engelsman dit noem, dis 'n tenacity. Hy het 'n vermoë om vas te byt en net nie te laat gaan nie. So ek het geweet dat hierdie Bull Terrier symboliseer iets wat, man, as hy gaan, dan gaan hy. Hy gaan nie ophou totdat hy nie bereik het wat hy moet bereik nie. En waarvoor staan dit? Die groot vraag is, waarvoor staan hierdie Bull Terrier met die 7 op sy rug? Nou, as ek nou vir jou laggenderwys kan vertel, ek het 'n droom gehad, en in hierdie droom was hierdie Bull Terrier eintlik so blouerige kleur gewees. En hy het my gejaag en hy het sulke skerp tande gehad, en die tande het ek later, soos ek met die Here praat, wat interessant was, die Bull Terrier het my gejaag, en ek was bang vir die Bull Terrier, en gelukkig gaan my byt, maar elke keer as die Bull Terrier by my kom, dan sit hy langs my en dan doen hy net niks. En ek kon nie verstaan dat hy my nie byt nie, want ek was bang vir hom gewees, maar hy het eintlik my nie gebyt nie. So die Here wou iets vir my sê, maar ek kon nie verstaan wat hy vir my wou sê nie. En die teken wat verskyn het van die Bull Terrier met die 7 op sy rug, sal julle onthou, het op die 8ste April 2014 verskyn, en dit was 7 dae voor 'n baie profetiese datum wat ons gaan kyk nou in die toekoms na. En dit was ook, dit het 'n 7 jaar tydperk gevat vir my om eintlik te ontdek wat die implikasie was van hierdie Bull Terrier. So ek het 'n openbaring gekry, en ek het met die openbaring begin loop, en ek het begin besef wat hierdie openbaring is, as gevolg van die evangelie, en as gevolg van die waarheid van die ware Nuwe Testament evangelie, en toe ek terugkyk na my teken, toe besef ek vir die eerste keer wat hierdie teken beteken. Halleluja. So, wat so amazing is van God, dink is Psalm 139, en ek het nou nie daai vers hierso nie, maar Psalm 139 sê dit, dat voor 'n woord nog op ons lippe is, weet die Here alreeds. Hy weet reeds alles. Hy weet alles van ons af. Hy weet presies hoe ons dink. Hy weet presies wat ons gaan dink. Hy weet wat in ons harte is. En so hy het geweet wat in my hart was en hoe ek dink oor 'n Bull Terrier. Dis eintlik waaroor dit gegaan het. En waarna sal dit verwys? Nou dis baie interessant. As ons gaan kyk na 'n vers wat die Here vir my gegee het baie jare gelede, en hierdie vers was in Jesaja 41 van vers 15 af tot 18. En in hierdie vers sê die Here vir my, deur 'n profetiese woord, kyk, ek maak jou 'n nuwe, skerp, dors werktuig met tande. En jy sal die berge dors en hulle vermors, en die heuwel soos kaf maak. En jy sal hulle uitroei, en die wind sal hulle wegvoer, en die storm of die stormwind sal hulle verstrooi. En jy sal juig in die Here, en jy sal roem in die Heilige van Israel. Die armes en die behoeftiges soek water as daar nie is nie. Hulle tonge verdroog en dors. En die Here sal hulle antwoord. Ek, die Here van Israel, sal hulle nie verlaat nie. Ek sal riviere oopmaak op die kaalhoogtes en fonteine in die middel van die dale. En ek sal die woestyn in 'n waterplas maak en die droë land waterfonteine. Nou, hierdie skrif was 'n skrif wat vir my gegee was, wat profeties ook 'n rukkie gevat om te verstaan, maar dit sê ek maak jou 'n nuwe dorsslee.
As jy teruggaan na ons Patmos leringe toe, sal jy kyk, ek het gepraat oor onderskeiding, en onderskeiding is soos 'n sif, wat die Here goed wil uitsif, wat kan deurval en wat nie kan deurval nie. En net so as die dorsslee, was daai tyd gebruik gewees om koring en kaf van mekaar te skei. Maar wat so interessant was, die Here sin speel op iets binne in hierdie profesie, wat sê dat hierdie dorsslee, en party vertaling sê, skerp tande sal hê. So, onder die slee was daar hierdie klippe, soos is in die in teken, ons tweede teken gesien het, is daar klippe, of daar's staal, of iets wat afwaarts, soos tande die grond krap. En soos wat 'n os of 'n perd nou die slee trek oor die dorsvloer, breek hy die koring en die kaf in mekaar. En dan vat hulle 'n vurk en hulle gooi die vurk en hulle gooi die koring en die kaf op in die lug. En as dit opgooi in die lug, dan kom die wind en hy waai die ligte dele weg, en dis die kaf, en die koring val op die grond. En daar's 'n skeidingsproses wat plaasvind tussen die koring en die kaf. Ek weet nie, kyk al klaar salwing, halleluja. En so die Here wil vir my sê, my bediening jaag my. En my bediening wil my vind, maar ek hardloop weg van my bediening af. Ek verstaan nie my bediening nie. En elke keer as ek dink, my bediening wil my byt, dan sit hy net langs my met sy skerp tande. Nou die hond het nogal langerige skerp tande gehad, amper soos 'n haai in my droom, wat bonatuurlik anders te was as wat 'n gewone bullterrier tande sal hê in my droom. So die Here wou sê iets met die tande, dat die tande is dit wat hy wil sê, maak jou 'n nuwe dorsslee met skerp tande. En ek gaan jou gebruik om die veld te dors, om die grond te dors, om die koring en die kaf van mekaar te skei. So dis wat het eerste beteken het. Maar tweedens beteken dit nog iets anders. Dit beteken dat die Here wil die koring en die kaf nou van mekaar skei. Hy wil die leuen en die waarheid van mekaar skei. Halleluja. En dis waarmee ons in hierdie bediening besig is, om werklik die leuen en die waarheid van mekaar te skei. Hulle is so naby mekaar, hulle is so in mekaar ingevleg partykeer, dat ons hulle nie van mekaar kon onderskei nie. Ons moet die nuwe wyn van die ou wyn kan onderskei. Ons moet die nuwe wynsak van die ou wynsak kan onderskei. En dis alles deel van wat die Here vir my wou gesê het. Maar die vraag wat ek gehad het was, Here, maar hoekom 'n 7? Wat het hierdie 7 op hierdie bullterrier se rug met alles te doen? Nou die eerste ding, wanneer ek aan 'n bullterrier dink, dan kom maar 'n sekere vers by my op. En die vers is 'n baie bekende vers wat ons almal baie goed ken. En in Matteus 11, van vers 11 af, sê Jesus, "Voorwaar ek sê vir julle, onder die wat uit vroue gebore is, het niemand opgestaan groter as Johannes die Doper nie. Maar hy wat die minste in die koninkryk van die hemele is groter as hy." En van die dae van Johannes die Doper af tot op die huidige tyd, het die koninkryk van die hemel gewelddadige aanval verduur. En die geweldenaars gryp dit met geweld. As 'n kosbare prys en 'n aandeel in die hemelse koninkryk word gesoek met groot ywer en intense inspanning. Want al die profete en die wet het tot op Johannes geprofeteer. Nou, ons almal ken hierdie vers. Ons ken hierdie vers waar Jesus sê, en net om dit in te dink is al klaar amazing. Want hy sê, Johannes die Doper was die grootste van al die profete van die Ou Testament. So, daar was niemand groter as Johannes die Doper nie. Dit beteken, dat as ons Johannes die Doper op hierdie vlak moet sit, dan is almal in die Ou Testament onder Johannes die Doper. Maar dan gaan Jesus, en hy maak 'n radikale stelling, en hy sê, maar hulle wat in die koninkryk is, basies in die Nuwe Testament, hulle wat die minste in die koninkryk is reeds meer as Johannes die Doper. Wat 'n openbaring moet daar nie weggesteek lê, as die minste in die Nuwe Testament reeds meer het as die meeste in die Ou Testament nie. Die kragtigste profeet is Moses en Elia wat ons ken. En die Here sê, Johannes die Doper is klaar groter as hulle. En dan sê hy,
Maar nie net dit nie, julle wat die minste in die koninkryk is alreeds groter as hy. Nou, hoe kan dit wees? Hoe is dit moontlik? En dan maak Jesus 'n stelling wat ons uit verband uit misverstaan het. En ek het dit vir jare misverstaan. En dit het veroorsaak dat ek in werke ingegaan het. Dat ek werklik in 'n plek ingegaan het waar ek gedink het, ek moet die koninkryk gryp met ywer. En met inspanning moet ek ingaan en ek moet die koninkryk vat met geweld. Halleluja. Jy sien, net soos wat 'n varkond of 'n bull terrier gaan vasgryp en met geweld hou vas hy. Ek onthou my swaar het 'n bull terrier en hy het 'n tou gehad met 'n rubber, met 'n wiel, met 'n tyre en hy die hond laat byt aan die tyre en dan het hy die tyre gehou en hy die tyre en die hond geswaai en die hond het vasgebyt aan daai rubber tyre want so kragtiglik het sy kake gesluit. Is die Here wil iets sê. Hy wil sê nie deur krag of geweld nie, maar deur my gees. Nou dis interessant, want ons lees in die Ou Testament 'n profesie wat sê nie deur krag en geweld nie, maar deur my gees. Maar hier sê Jesus die koninkryk sal gegryp word deur geweld. En die wat dit basies aanval, hy sê, die Engels sê, the violent will take it by force, sal dit deur krag en geweld vat. En toe het ek gedink, en ek as 'n Pinkster, ons bid in tale, en ons stuur die gees van die Here op, ons wek die Heilige Gees so op, dat die krag van die Here kan kom. En ek gedink, wel, dis hoe ek dit moet doen, ek moet die krag van die Here opwek. Want ek het 'n vers gelees in die Ou Testament, in die Nuwe Testament, in Judas, waar hy sê, dat ons moet ons selfs opbou in ons allerheiligste geloof, terwyl ons in die gees bid. En daarom het ek gedink, wow, ek moet myself opbou in die gees, en ek moet myself opstuur en opcharge, en dit het my in ontsettend baie werke laat ingaan. Nou wat is die oplossing hiervoor? As dit nie is wat Jesus bedoel het nie, so Jesus, nou wat ek nou hierso verstaan, het Jesus eintlik gesê, almal in die Ou Testament het ingekom in die koninkryk op 'n manier wat dit eintlik deur krag en geweld was. Dit was deur geweld. Dit was amper op 'n manier wat hulle nie mag ingegaan het nie. Jy weet, die Here het nog nie gesterf op daai stadium nie, en hy kon nog nie vir ons toegang gee nie, so in die Ou Testament, die wat ingekom het, moes ontsettende heilige lewens lewe, om eintlik teoreties te kon in die koninkryk inkom. Halleluja. Maar hier is 'n antwoord in Matteus 5, wat ek dink jou lewe sal verander, en dan gaan jy die 7 op hierdie bull terrier se rug verstaan, wat die Here vir my gewys het. In Matteus 5 van vers 17 af, sê Jesus, moenie dink dat ek het gekom om die wet en die profete tot niet te maak, of ongedaan te maak nie. Ek het nie gekom om weg te doen of ongedaan te maak nie, maar om hulle te voltooi en te vervul. Baie mense sukkel met hierdie konsep. Hulle sukkel met die konsep, want hulle weet die wet was daar. En nou maak Jesus hierdie stelling en hy sê, ek het nie gekom om die wet en die profete ongedaan te maak nie. So baie mense sê, wel, die wet en die profete bestaan nog. En so, ons moet hulle hou. Maar Jesus sê iets baie interessants. Hy sê, ek het nie gekom om dit weg te vat nie, ek het gekom om dit te voltooi, sê hierdie vertaling, of te vervul. So, dan sê hy, vers 18, dan maak hy 'n baie belangrike statement, wat verstelling wat die mense so die mekaar maak. Hulle word so die mekaar wanneer hulle dit lees, dat hulle letterlik weer as gevolg van hierdie vers teruggaan onder die wet in, maar hulle het nooit verstaan wat Jesus vir hulle wou sê nie. Dan sê hy die volgende in vers 18. Want voorwaar ek sê vir julle, totdat die hemel en die aarde verbygegaan en vergaan, sal nie een van die kleinste letter of een hakkie, wat sekere Hebreëse letters identifiseer, uit die wet verbygaan tot alles, dit wat vooraf geskadu was, volbring is nie.
En elkeen wat dan een van die minste of die minste belangrikste van hierdie gebooie verbreek, of wegdoen, of het verslap, en die mense so leer, sal die minste belangrik genoem word in die koninkryk van die hemele. Wow, kom ons stop net daar. So, as jy dit lees, dan dink jy, joh, so daar is baie dinge in die Ou Testament. Elke hakkie, elke Hebreëse, hulle noem dit 'n jot en 'n titel, in die Engels, elke hakkie, elke Hebreëse lettertjie, elke dingetjie sê Jesus sal nie verlore gaan tot alles nie vervul is nie. Wow, halleluja. So God is ernstig. Hy sê as jy ander ouens anders te leer, dan gaan jy die minste genoem word in die koninkryk van God. As jy wegdoen of verslap daarmee, dan sal jy die minste belangrik wees in die koninkryk van God. Maar wat sê hy hierso? En dis waar ons baie keer in werke inval, en ons voel, joh, ek moet al hierdie wette, al hierdie werke wat ek moet hou, van die Ou Testament, moet ek doen. Daar is 613 van hulle, nie net 10 van hulle nie. En dan sê hy hierso, dan sê hy hierso, ja, maar hy wat dit doen en ander leer om dit te doen, sal groot genoem word in die koninkryk van die hemel. So, as jy ander leer, dan sê Jesus, om dit te doen, dan sal jy groot in die koninkryk wees. So, ek wil groot in die koninkryk wees. Ek wil daarbo, ek wil die beste beloning kry wat ek kan kry. Halleluja, ek wil die naaste aan Jesus in die hemel gaan sit. Dis wat ek graag wil doen. Ek is amper soos Jesus se 2 apostels wat gesê het, Here, kan ek aan jou linkerhand en die ander aan jou regterhand sit? Ek wil letterlik in daai posisie kom met Jesus. Maar dan sê Jesus, jy moet dit hou. Jy moet die minste daarvan moet jy hou. En as jy dit hou en jy leer ander om dit te doen, dan sal jy die grootste in die koninkryk genoem word. Maar dan maak hy 'n stelling wat meeste mense nie lees daarna nie. En nie verstaan wat hulle lees nie. Want hy sê die volgende. Hy sê, maar ek sê vir julle, as julle geregtigheid, jou opregtheid en julle reg wees met God, nie meer is as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemele ingaan nie. Wow! So, jy sien wat met my gebeur het was, ek het openbaring gekry oor God se geregtigheid. Maar die implikasie van God se geregtigheid is massief. Baie mense wil net so 'n gedeeltjie van die implikasie vat en die res moet hulle maar weer teruggaan onder die wet in. Dis nie wat Jesus hier sê nie. Jesus sê ja, alles in die wet bestaan en sal bly staan tot alles vervul is. Nie een stukkie, nie 'n kleintjie, nie 'n grootte, niks sal verdwyn nie. En as jy leer om die grootes te hou, dan sal jy groot genoem word. As jy die kleintjies breek, dan sal jy klein genoem word in die koninkryk. Maar, dan sê hy, ek sê vir jou, as jou geregtigheid nie meer is as die van die fariseërs en die sadiseërs nie. Wat beteken dit? As my lewe nie perfek reg is, en ek hou nie hierdie wette self reg, perfek nie, dan sal ek die koninkryk van God nooit ingaan nie. Ek sal nooit daar kan ingaan nie. Maar dan beteken dit nie van ons sal dit ooit kan maak nie. Nie van ons sal ooit in die koninkryk kan inkom nie. Want niemand is perfek nie. En dis presies die punt. Die punt is, jy kan nie in die koninkryk inkom deur jou eie geregtigheid nie. En as jy dit ontdek, dan begin jy te ontdek, wat is hierdie 7? Jy begin ontdek, wat is daai 7 wat ons gesien het? En die 7 is geregtigheid. So God gee vir ons 'n opsie. Die 7 is so tussen hakies, net so bietjie meer na die bokant toe, bokant die bull terrier gesit, want hy is hoër as hierdie bull terrier. So God sê, jou Engelsman sê jou forcefulness, jou tenacity, jou ywerigheid om die koninkryk van God met ywer te vat in jou eie werke en om die wet absoluut perfek te probeer hou
en elke Sabbat te probeer hou, en elke Joodse fees probeer hou, en jy dink, wow, as ek dit doen, dan gaan ek reg wees met die Here. En ek wil vir jou sê, boetie en sissie, jy kan nooit reg wees met die Here nie. Daar's net een manier om perfek te wees. En dis waarvoor die 7 staan. Daar's net een manier om perfek te wees. En dis deur God se geregtigheid. Deur God se geregtigheid en deur God se geregtigheid alleen. Wow! Halleluja! En so die Here het vir my eintlik kom wys, nou gaan daar 'n sifting plaasvind tussen wat waarheid is en wat 'n mengsel is tussen die Ou en Nuwe Testament. Jy sien, want as ons hierdie verse gaan lees, wat ek nou verder vir jou gaan lees, dan gaan ek vir jou iets amazings wys wat Paulus vir ons sê. En hy sê, en hy maak dit so duidelik, hy sê in Romeine 3, sê hy, want niemand sal geregverdig word. Niemand sal vrygespreek en aanneemlik geoordeel word voor sy oë deur die werke te onderhou wat deur die wet voorgeskryf word nie. Niemand nie. Ek weet baie mense sê hulle glo nie hierdie woorde nie, want dit voel vir hulle of dit bots teen alles wat Jesus gesê het. En Jesus sê dan, jy moet hierdie goed hou. Jy moet hierdie elke jot en elke titel hou. So dis waarom hulle dit wil hou. En nou kom Paulus en dit lyk of hy Jesus weer spreek, maar hy doen nie. Want Paulus het 'n openbaring van geregtigheid. En Paulus praat presies wat Jesus vir ons probeer sê het. Jesus het gekom om 'n weg te maak, en die weg het hy vervul, sodat hy 'n geregtigheid kon bring. Hoor wat sê hierdie vers, wat so kragtig is. Hy sê, want die werklike funksie van die wet is om mense te laat erken en bewus te wees van sonde. Nie bloot 'n persepsie nie, maar 'n kennismaking met sonde wat werk tot bekering, geloof en heilige karakter. So, die wet gaan vir jou duidelik wys, jy het God nodig. Die wet gaan vir jou wys, jy's 'n sondige mens, en jy val weg. Jy is die standaard wat God vir jou stel, soos gaan kyk in Matteus 5. Die standaard is hoër as wat ons ooit kon gedink het, wat die standaard regtig is. Hy sê maar in vers 21, maar nou is die geregtigheid van God onafhanklik en heeltemal los van die wet geopenbaar, alhoewel uiteindelik deur die wet en die profete getuig word. Sien, dis hoekom die wet en die profete nog steeds belangrik is, want hulle het getuig van hierdie geregtigheid. Naamlik die geregtigheid van God wat kom deur te glo met persoonlike vertroue en 'n vertroue op Jesus Christus die Messias. En dit is bedoel vir almal wat glo, want daar's geen onderskeid nie, aangesien almal gesondig het en dit onderbreek hulle aan die eer en die heerlikheid wat God skenk en ontvang. Almal word geregverdig en opreg en in 'n regte stand voor God gebring, vrylik en verniet deur sy genade, sy onverdienste guns en barmhartigheid, deur die verlossing wat in Christus Jesus verskaf is. Wow! Jy sien, ons lees altyd daai vers, die bekende vers wat almal lees wat ek onderstreep het, in vers 23, aangesien almal gesondig het, en dit ontbreek hulle aan die eer en die heerlikheid wat God skenk en ontvang. Dis waar, ons almal is afgesny, ons almal het gesondig. Daar's niemand wat voor God reg is nie. Niemand wat voor die Here kan staan en sê, ek is heilig nie. Niemand nie. Daarom moes God 'n weg maak. Daarom moes hy geregtigheid aan ons gee, en hierdie geregtigheid kan slegs deur geloof gevat word. En die implikasie daarvan is huge, dit is massief. Want hy sê daar's 'n geregtigheid wat buitekant die wet openbaar was. Dit gee vir jou 'n implikasie, dit gee vir jou 'n indikasie dat die wet dit nie kon doen nie. En dat die wet is perfek. Ja, die wet, elke jot, elke titel moet ons hou in daai wet. As ons hom wil hou, dan moet ons hom perfek hou. En dis hoekom Jesus sê, maar as jou geregtigheid nie bo die van die Fariseërs en die Sadduseërs is, sal jy nooit die koninkryk binne gaan nie.
Ek hoop jy begin nou verstaan, ek hoop jy begin nou besef van die implikasie, die groot implikasie van hierdie profetiese teken actually is. Van hierdie bull terrier met die 7 op sy rug. En ek wil vir jou begin bid. Ek wil begin afsluit en ek wil vir jou bid. En ek wil hierdie vers amper vir jou bid en ek wil net vir jou lees en dan wil ek vir jou as 'n Christen sê, dit is tyd dat jy God begin glo. Dit is tyd dat jy hom vat vir wat hy gesê het in sy woord. Ons kan nie meer hierdie dinge meng nie. Ons kan nie meer die mekaar wees en dink ons gaan die koninkryk van God kan binnegaan met krag en geweld nie. Ons kan dit nie doen nie. In Romeine 5 vers 1 en 2 is nog 'n baie amazing vers wat een van my gunsteling verse is, wat sê, daarom aangesien ons geregverdig is. Wow! Halleluja! Wow! Aangesien ek geregverdig is. Aangesien ek vrygespreek en geregverdig verklaar is en 'n reg by God gegee geword het, deur geloof, laat ons die feit begryp dat ons die vrede van versoening het om vrede met God te hou en te geniet deur ons Here Jesus Christus die Messias, die gesalfde een. So Paulus sê vir ons dat ons kan vrede geniet. Ons kan in 'n vrede wees voor God, want ons is vrygemaak van nie net die wet nie, ons is vrygemaak van die implikasie van om reg te probeer wees deur die wet. Ons is vrygemaak deur 'n nuwe manier wat Jesus Christus ons kon vrymaak het met sy geregtigheid. Hy het vir ons sy perfekte geregtigheid gegee. Halleluja. En as jy dit vat, gaan die Here jou lewe radikaal omkeer. Jy gaan ophou om voor die Here te probeer die hele tyd met krag en geweld en om te wys hoe goed moet jy wees voordat jy aanvaar kan wees. En jy gaan begin om, ek hou van wat hierdie vers sê, ons gaan begin om die Here te kan geniet. Nou gaan ons die Here kan geniet. Ons gaan nie meer moeg word en uitgebrand wees nie. Ons gaan nie meer met lang gesigte en sê, dit is moeilik en dis moeilik om die Here te dien nie. Baie mense sing, dis lekker om die Here te dien, maar in die werklikheid dink hulle, dit is swaar. En eintlik het baie Christene wat ek ken, en ek bedien mense oor baie jare al, het werklik hulle posisies nooit geken nie. Ek voel die Heilige Gees se teenwoordigheid nou, en die Here sê, ek wil jou kom aanraak vandag. Ek wil jou kom vrymaak vandag. Ek voel net 'n ligte tinteling soos 'n reën wat val. En hierdie reën kom met 'n reën van genesing. Dit kom met 'n reën van versoening. Kom met reën van lewe wat jou kom vrymaak van al jou harde werke, wat jy probeer het om met krag en geweld voor die Here in te kom. Soveel Christene is uitgebrand, soveel Christene is moeg, want hulle probeer voor die Here vir hom te wys hulle is goed genoeg. Hulle het gedink, hierdie vers beteken, as ek harder werk, as ek net meer probeer, dan sal ek goed genoeg wees. En die Here sê, nee, is nie deur krag of geweld nie, maar deur my Gees. Halleluja. En ek voel net hierdie tinteling is ook die Heilige Gees, wat so liggies so oor my val. En die Heilige Gees kom en sê, hierdie is 'n ligte juk. Hierdie is nie 'n swaar juk, is nie 'n swaar werk nie. Dis 'n ligte juk wat ek wil hê jy moet onder inkom. Kom vat my juk op jou, my juk is lig. Ek kom breek hierdie juk van godsdiens, wat sê ek moet diens aan God doen, en dan is ek goed genoeg, en dan kan ek aanvaar wees. En hoe meer ek vir die Here doen, hoe meer gaan die Here my lief hê. Dit is nie waar nie. Dankie Jesus. Halleluja, dankie Here. Halleluja, dankie Jesus. Ek wil net kom die Here en hy was die verlede uit. Hy sê die verlede is weg. Kom nou en kyk vorentoe. Halleluja, kyk vorentoe. Dankie Jesus. Wow, halleluja. Ja, ek hoop dat vandag het jou vrygemaak en ek glo dat die Here jou lewe op 'n kragtige manier gaan aanraak deur hierdie program. En deel dit met ander. Gaan bid daaroor. Begin regtig te besef wat die implikasie is
van hoe om in 'n plek van rus in te gaan. Romeine sê hierso, ons het nou vrede met God. Ons gaan eintlik in 'n rus in, wat ons kan geniet wat die Here vir ons gedoen het. En ons kan dan in 'n plek ingaan waar ons kan ontvang uit God se liefde uit, wat hy reeds vir ons gedoen het. So as jy ons wil kom volg, ons gaan nog die volgende paar programme, in hierdie reeks gaan ons nog vir jou vrystel, en die programme wat hierna gaan volg, gaan ontsettend profeties wees, en ek sien uit daarna om dit vir jou vry te stel in die toekoms, en die Here het dit ook ingesluit as deel van die groter prentjie, want alles wat hy wil hê, ons moet gereed wees vir die eindtye, en hierdie is als om ons gereed te kry vir die eindtye, voor Jesus Christus sal kom. So, mag die Here jou seën, kom volg ons op ons YouTube kanaal, op Hendrik Witness, op ons playlist, Revolution Studios, of kom volg my op my Telegram kanaal, en my Telegram kanaal is Morningstar Friends, en daar kan jy ons volg. Ons het ook 'n Telegram Revolution Studio Teachings kanaal nou. Ons het basies ons Patmos Studio kanaal oorgeskakel na Revolution Studios toe. So kom volg ons daar op ons kanaal en bly op hoogte van wat aan die gang is. En ja, as jy ons wil uitnooi om daar waar jy is te kom praat en te kom om mense te kom help vrymaak met waarheid, en ek glo die Heilige Gees gaan mense kragtiglik aanraak wanneer die waarheid werklik openbaar word. So ja, deel ook hierdie program met 5 ander mense. Mense het nodig om vrygemaak te word. En vertel vir ons wat jy geleer het, en deel met ons jou deurbraak en jou openbaring onder in die comments. En so mag die Here jou seën. Halleluja. Halleluja, dankie Jesus.